huisgemaakte Sanrio Friends blind bag oopmaak. So, hierdie is die opsies wat ons kan kry. Ons kan epic kry, ons kan raar kry, ons kan common kry en ons kan legendary kry. Kom ons sien wat ons gekry het. Kom ons pak eers hierdie goeders, die sakkies uit op my tafel. Nou kan ons maar hierdie sakkie hierso sit. Okay. Kom ons kyk wat ons tema is. Wat is ons opsie? Uit epic, raar, common en legendary. Hierdie sê opsies, in Engels, options. Kom ons kyk wat ons gekry het. Okay. Opsie wat ons gekry het, gaan ek vir julle oopmaak. Sny die oranje kleur, dit is legendary. Legendaries in Afrikaans. Legendary in Engels. Nou kom ons sien wat is ons tema. In Engels, theme. Ons het eers 'n mooi necklace gekry. 'n baie dun een wat jy om jou nek kan sit. Dis wat 'n alsnoer. Alsnoer gekry. So. Sit hom so. Kyk, wat is tweede in hierdie tema? Se sakkie. Kyk hierdie oulike haarknippie. Dis cinnamon. Dis ons tema. Wow, hy's adorable. Hy's baie oulik. Jy sit hom so in jou hare en dan kan jy rondloop met hom. Maar ek gaan hom nie nou dra nie. Kom ons kyk wat ons laaste ding in ons tema se sakkie is. Voordat ek hierdie ding omdraai, kan julle sekerlik raai wat hier binne is. Dit is cinnamon, ons tema. Dit is 'n oulike klein squishy wat ek self gemaak het. Raai wat hier binne is. Dis klei wat nooit optrek. Okay. Tema se sakkie is nou leeg. In Engels, empty. Nou kom ons kyk vir die een gelukkig. Dis ons tema se sakkie. In Engels, joy or happiness. Joy, vreugde. Vreugde. Gelukkigheid. Okay, kyk, die is so mooi. Ons het presies soos hierdie knippie gekry, net 'n haartjie of soos ek wil sê, 'n armbandjie. Ek hou van armbandjies. En hy's lekker sag, so ek sal hom dra op my arm. Soos hierdie. Daar's nog iets hier binne. Wow, dis 'n goue hanger. Dit sal mooi lyk. Wow, dis mooi. Dis 'n mooi kleur. Ek hou van die kleur goud. Jammer, my tafel is reg daar, so ek sit digter stoel. Okay, kom ons kyk wat die sakkie liefde binne-in het vir ons. Wat verwag het? Wow, hierdie is so cool. Dis 'n suigstokkie. In Engels, a sucker, or a lollipop, whichever you want to say. En hierdie woord sê Barbie? Ek verstaan nie. Het Sanrio Friends enigiets hier uit te waai met Barbie? Nee, dit het nie. Ons liefde sakkie
is leeg. Nou vir die bonus sakkie. Hierdie sê extras in Engels, extras. Maar kom ons kyk wat binne in dit is. Kyk hierdie mooi knippie, dis 2 blommetjies. Jy weet wat, ek wil graag ietsie doen. Mooi naels. Hier's nog 'n knippie binne. Kyk hoe adorable is hierdie een. Hy bloos soveel. Weereens, 'n baie mooi naal. En ons ekstra sakkie is leeg. Dankie baie dat jy gekyk het na my video vandag. Ek hoop jy geniet hierdie video en ek hoop jy het hierdie video geniet. Ek weet ek het dit al gesê, maar ek het nooit vir julle vertel oor Cinnamoroll nie. Cinnamoroll is 'n hondjie. Hy het amper 8 familiemembers. En hy is baie lief vir blou en hy werk in 'n kafee saam met Hello Kitty. Maar dit kom in die volgende week se video. Hello Kitty se kafee. Sanrio Blindbag. Sien jou volgende keer. Tata!